Het jy geweet dat die grondwet van 1996 is die ruggraat van alle Suid-Afrikaanse wette, insluitend arbeidswette? Om die afdelings daarvan te verstaan, is noodsaaklik om jou arbeidsregte te begryp en effektief deur die werkplek te navigeer. Die Handves van Regte, vervat in hoofstuk 2 van die Grondwet, het verskeie afdelings wat krities is vir arbeidsreg. Artikel 23, getiteld Arbeidsverhoudinge, bied dit uitdruklik aan almal die reg op billike arbeidspraktyke. Dit beskerm die regte om vakbonde te stig en aan te sluit, deel te neem aan kollektiewe bedinging en aan stakings deel te neem. Werkgewers het ook ooreenstemmende regte om werkgewerverhoudinge te stig. Organisasies. Artikel 9, die gelykheidsklausule verbied onbillike diskriminasie, insluitend in indiensneming. Dit verseker dat niemand onbillik gediskrimineer word op gronde soos ras, geslag, godsdiens of gestremdheid in die werkplek. Artikel 10, die reg op waardigheid onderlê billike behandeling in die werkplek en is nou verwant aan arbeidsreg. Beginsels. Artikel 18, waarborg die reg op vryheid van assosiasie, noodsaaklik vir werkers en werkgewersorganisasies. Artikel 36, die beperkingsklausule laat toe dat regte beperk word slegs ingevolge algemene wetgewing en slegs in die mate wat dit redelik en regverdigbaar is, wat 'n impak het op hoe arbeidsregte gereguleer kan word. Ten slotte, oor die algemeen verskans die Grondwet van 1996 belangrike arbeidsregte en beginsels wat die Suid-Afrikaanse arbeidsreg onderlê. Artikels soos 23, 9, 10 en 18 is sentraal om billike arbeidspraktyke, vryheid van assosiasie en die beskerming van waardigheid en gelykheid in die werkplek te verseker. Dankie dat u by ons aangesluit het.